Hallo, in die video gaan ek 'n bubble maak in Photoshop en dan hierdie visie binne in hom sit. Okay, so ek het klaar hierdie image import. Eerste ding gaan ek hom rasterize. Dan gaan ek 'n Ellipse Tool vat. En dan 'n nuwe layer maak. Shift druk en dan drag. Omtrent so sal reg is. Sommer enige kleur. Maak nie reg saak nie. En dan gaan ons hom ook rasterize. Wat sê? Dan kan ons hom hide en op sy icon druk Ctrl en klik. Dan maak hy so. Dan maak ons weer 'n nuwe layer. En ons hide die visie. Vat jou brush tool. Ek gaan sommer die kleur verander na 'n so ligte kleur. Blou turquoise kleur. Sy ons kyk net. Hy moet 'n bietjie groter is. Kan groter. Ja. En die hardness moet op 0 wees. En dan so eentjie weg van die lyn af, want as ons bo oor die lyn maak, gaan hy dis te veel. Alright, so eentjie van die lyn af. So dat hy net so 'n glow maak. Sy en dan verander ons hom na so pinkerige perskleur. So weer langs die kante af. Bietjie overflow op die blou. Dan soek ek 'n geel. Baie ligte geel. Okay. En dan vat ons hom so oor net toemaak. En so klein bietjie hier in. En hom dan hier onder ook toemaak. Wat sê? Miskien met 'n wit. Ons het 'n bietjie meer van die blou aan die een kant te gee. Eens kyk, Ctrl D. Dit lyk goed genoeg. Kyk, nou kan ons die terug gee. Okay, nou kan ons die visie weer terugsit. Op die visie se layer klik en skuif. Okay, aanhaal die sirkel. Klik op die sirkel layer. Druk Alt. En maak die sirkel kleiner. Omtrent so sal weg. En dan Ctrl klik op die sirkel. Hide die sirkel.
klik op die visleier en mask. Mooi. Nou gaan ons hier bo in die properties bar is die mask icon. En hier is 'n feather en ons feather hom so 'n bietjie uit. Dan trend teen aan die bubble is. Klein bietjie meer. Of bietjie as hy omtrent so iets. En dis hoe ons 'n vis in 'n bubble sit. As jy die video geniet het, like en subscribe. En as jy my stap vir stap wil volg, kan jy so doen op my Patreon.